Johannes 4 vers 23 tot 24. Maar daar kom 'n uur, en dit is nou, wanneer die ware aanbidders die Vader in gees en in waarheid sal aanbid. Want die Vader soek ook mense wat hom so aanbid. God is gees, en die wat hom aanbid, moet in gees en waarheid aanbid. Jesus sê die ware aanbidders aanbid die Vader in gees en in waarheid. Ware aanbidders aanbid saam met Jesus die Vader in Christus salwing. Jesus bevestig verder dat die Vader is gees en die wat hom aanbid moet in gees en in waarheid aanbid. Hierdie is die ware riem van realiteit. Sodra mens hierdie bewustheid na toe ontwaak in jou Christusdenke, kan jy nie weer anders bid nie. Die ware aanbidders aanbid die Vader wat gees is in gees en waarheid. So hou mens aan oefen om die Vader in gees en waarheid te aanbid, totdat jy die frekwensie van die gees deur geloof ontdek. Dis soos 'n branderplankryer die ritme en tempo van die brander vind en uitry soos die brander se kruin breek en uitstoot land toe. Die einddoel van ons aanbidding in gees en in waarheid is om ons verhouding met Vader in Jesus Christus denke te begin wandel. Romeine 8 vers 26. En net so kom ook die Gees ons swakhede te hulp. Want ons weet nie reg wat ons moet bid nie, maar die Gees self tree vir ons in met onuitspreeklike sigtinge.